Dag sê, wat 'n wonderlike voorreg om vandag weer saam met jou te kan kuier. En so met die Vrydag gesig, wil ek sommer weer iets met jou deel wat sommer die hart sal lig. Die goedkoopste en beste antidepressant is lag. En weet jy, dit is my so interessant, as ons kyk na die vrug van die gees, dan lees ons die vrug van die gees is liefde, vreugde, vrede, lankmoedigheid, blydskap, vriendelikheid, sulke positiewe eienskappe wat ons deel geword het in en deur Jesus Christus. Nou as daar mense is wat met woorde so raak kan sê, dat jy dit in prentjie kan sien, en dat jy so lekker kan lag, dan is dit daardie Wes-Kaapse manne. So staan die seepkus prediker daar op Green Market Square op sy kassiekie en hy preek dat die spoeg spat. En hy sê vir hulle, broers en sisters, vanoggend wil ek die woord van die Here vir julle bedien. Jy het Lukas 19 en in Lukas 19 lees ons van 'n klein korte mannetjie. 'N klein korte mannetjie wat daar in Jericho gebly het. En hierdie klein korte mannetjie Nikodemus het gehoor dat Jesus sou kom langs daar by Jericho. Maar hoe laat hy te kort was, ek sou nie vir Jesus kon sien nie, maar die man het 'n plan gesien. Hy klim by die wilgefeyeboom en net soos wat die kleine Nikodemus, hy sit het daar bo by die feyeboom gekry. Jesus het gekom na onder by die feyeboom. Hy het gaan staan en hy kyk so op en hy sien die kleine Nikodemus. Maar toe Nikodemus sê, toe onthou hy, dit was nie Nikodemus nie, dit was 'n gees. Hy sê, en toe sê Jesus vir die kleine Nikodemus, Nikodemus, wat maak jy in die feyeboom? Dis 'n geese plek, daai klim jy nou af. Ja, nee, inderdaad, dit is vinnige dink en so het die heup geskiet. Maar weet jy, kinders is ook net so. En wanneer jy na kinders en kleinkinders luister, dan begin jy besef hoekom Jesus gesê dat ons soos kindertjies moet word. So kom Sunny by die huis na haar eerste dag op skool. Mama vra haar, Sunny, het jy baie geleer vandag? Sunny, nie te veel nie, maar ek moet môre weer teruggaan. En take maak is mos 'n vreemde uitdaging vir elke mamma en pappa. Die onderwyser vra vir Jannie, Jannie, wees nou eerlik, het jou pa jou gehelp om hierdie probleem uit te werk? Nee meneer, my pa het dit alleen reg gekry. Jannie kom by die skool en die meneer vra vir hom, Jannie, waar is jou huiswerk? Meneer sal dit nou nie glo nie, maar ons het in 'n Ford Kuga skool toe gery toe. Meneer, nee, toe maar, gaan sit maar, ek het ook 'n Kuga gery. Klein Maraaitjie vra vir Gatiepietjie, wat is die verskil tussen gratis en verniet? Gatiep, jy het gratis skool toe gegaan, maar dit was als verniet. So vra die juffrou vir Jannie en sy sê, Jannie, ek het 3 bottels wyn in my een hand en 2 bottels wyn in die ander hand. Wat het ek? 'N drankprobleem, juffrou. In die biologie klas word 4 ertwurms in proefbuise geplaas. Die eerste saam met bier, die tweede met wyn, die derde met whisky en die vierde in mineraalwater. Toe die klas die volgende oggend inkom, was die wurm in die bier dood, die wurm in die wyn dood, die wurm in die whisky ook dood, maar die wurm in die water het nog gelewe. Baie trots vra die onderwyser vir die klas, en klas, wat kan ons hieruit leer? Een van die kinders steek die hand op en die onderwyser sê, ja, Jannie, meneer, mense wat bier, wyn of whisky drink, het nie wurms nie. En so moet die kinders 'n opstel skryf oor die snaakste ding wat ek nog ooit gesien het. Die klasse dromer, Jannie, sit die hele periode en tyd verspeel, totdat die klok lui en hy sy vraestel moet inlewer. Bitter haastig krap hy toe die volgende sin in sy boek. Die snaakste ding wat ek nog ooit gesien het, was te snaaks vir woorde. Skerp, Jannie. En die Afrikaanse onderwyser het ook 'n kans gekry. Gee vir my die teenoorgestelde van hierdie sin. Kinders in die donker maak foute. Jannie steek sy hand op en hy sê, meneer, foute in die donker maak kinders.
En toe is dit die Engelse juffrou se beurt en sy vra vir die kinders om die volgende sin in Engels te vertaal. Jy mors papier. Jannie skryf, I write exams. En toe is juffrou baie omgeëlle, want Jannie en sy tweeling Boetie se opstelle oor hulle hond was presies dieselfde. So vra sy toe vir Jannie, Jannie, jou opstel oor jou hond is dan presies dieselfde as jou Boetie sinne. Jannie het so 'n bietjie stil gelei en toe sê, natuurlik juffrou, dis mos presies dieselfde hond. Die ander dag vra die juffrou toe weer vir Jannie, Jannie noem vir my 10 wilde diere. Juffrou, 9 leeuws en 1 wilde bees. Hoekom dink jy het die koe oor die maan gespring? Want die boer se hande was koud toe hy haar gemelk het. Soos het Jannie op die grond en somme doen. Sy ma kom in en sy vra vir hom, na my kant, hoekom sit jy nie by die tafel nie? En hy antwoord, juffrou het gesê, ons mag nie tafels vir die somme gebruik. Die hoof kon nie meer vir Jannie hanteer nie en hy het besluit om Jannie se pa te bel. Toe Jannie se pa antwoord, het die hoof gesê, meneer, jou kind veroorsaak probleme by die skool. Jannie se pa sê toe, ja, jy is reg meneer, by die huis ook. Maar het jy nou al een keer gehoor, ek bel jou daaroor. En so met 'n glimlag op die gesig, 'n lied in die hart, wat het die een vlag vir die ander vlag gesê? Niks. Hy het net vir hom gewaai. Mag jy 'n wonderlike naweek geniet. Mag jy ervaar hoe die Vader deur sy gees jou liefdes, vreugde, vriendelikheid, al die vrug van die gees bekertjies laat oorloop in jou hart en laat uitstort op almal rondom jou. Met groot stuk selfbeheersing en verantwoordelikheid. Mag die Here jou ryklik seën. Liefdegroete, Shalom.